Ek staan langs sy bed en ek lig my hand op en ek beveel daai heup in die naam van Jesus Christus, kom in plek. En ek bid uit my hart uit vir my seun vir genesing. En die volgende oomblik begin my seun skree en hy sê, "Pappa, hou op, hou op, jy maak my seer." En hy huil, hy skree. Hy sê, "Hou op, jy maak my seer." En ek sê vir hom, "Sena, pappa vat nie aan jou nie." En op daardie oomblik het die Heilige Gees hom net kragtig aangeraak en daardie heup aangeraak. En die volgende oomblik raak hy stil en ek hou toe op bid. En ons neem die X-rays en ek bestudeer die X-rays en ek sien, ek vergelyk die linkerkant met die regterkant en ek sien geen probleem nie. En ons kom voor, hulle het hom teruggestoot by die emergency unit voor en ons kry die doktersverslag terug en hulle sê daar's absoluut